Nou 'n kwessie waaroor baie Suid-Afrikaners gereeld debatteer. En dit is, het Afrikaans steeds 'n plek in ons universiteite? Mia Spies het met 'n paar van die sogenaamde taalbulle gesels oor die jongste stryd om die voortbestaan van Afrikaans op die Mati kampus te verseker. Dit is 'n stryd wat al tot menigte optogte gelei het en ook in die parlement en die land se hoogste howe afgespeel het. Die behoud van Afrikaans as onderrigtaal op universiteit. Die kwessie is vandag opnuut in die soeklig geplaas met die aanvang van die hofsaak om die Universiteit Stellenbosch se taalbeleid te laat hersien en tersyde te stel. Die universiteit se nuwe taalbeleid, wat sedert die begin van die jaar van krag is, verbind hom tot meertaligheid deur die gebruik van die provinsie se drie amptelike tale, naamlik Afrikaans, Engels en Xhosa. Maar volgens die regsverteenwoordiger van die drukgroep Gelyke Kansse, Dani Resou, is die beleid in werklikheid 'n poging om Afrikaans as onderrigtaal uit te faseer. Daarom wil die drukgroep hê die hof moet ingryp. Gelyke Kansse se aansoek gaan daaroor om die 2014 beleid wat voorsiening maak vir gelykberegtiging van Afrikaans en Engels by die Stellenbosch kampus om dit daar te hê en te laat behoorlik toepas. Met ander woorde, die 2016 beleid moet tersyde gestel word, want daardie beleid het die taal geplaas op 'n glybaan na uitsluitlik Engels by Stellenbosch. 'n Soortgelyke saak waarin Solidariteit en AfriForum die Universiteit van die Vrystaat se taalbeleid pak, gaan binnekort in die konstitusionele hof draai. Dit volg nadat die Appelhof Koffsies die groen lig gegee het vir die inwerkingstelling van sy nuwe taalbeleid waarin Afrikaans as onderrigtaal uitgefaseer word. Resou sê die saak by Maties het egter 'n belangrike verskil. Wat spesifiek die Stellenbosch saak en soos jy ook vandag aan die hof gehoor het, onderskei is die feit dat Afrikaans is die grootste taal of die taal waar die meeste gepraat word in die Wes-Kaap. Daar is reeds 4 universiteite in die Wes-Kaap waarvan 3 volledig Engels is. En Afrikaans gaan met ander woorde, daar is van niemand 'n heenkome in die Wes-Kaap en die Noord-Kaap om enigstens by Afrikaans dan op in Afrikaans tersiêre onderrig te kan hê. So in wese is dit een groot verskil wat ons onderskei van die Koffsies saak en natuurlik ook van Tikkies wat ook volledig nou Engels is. 'n Paar swaar gewig kampvegters vir Afrikaans het weer vandag hier by die hof 'n lansie gebreek vir die behoud van Afrikaans op die Mati kampus. Nee, hierdie saak, die mens dit verloor, dan stel ons finaal sy bande met Afrikaans as doseertaal gebreek. En dit sal die grootste enkele slag wees wat Afrikaans nog getref het in die laaste 20 jaar. Ek is baie bekommerd oor die toekoms van Afrikaans, want dit is die taal van 'n baie belangrike komponent van ons land, veral in hierdie provinsie, is die meerderheidstaal hierso. As jy nie meer taal in universiteite gaan hê nie, is die skole waarskynlik die volgende om te vou. En as jy nie meer mense het wat in Afrikaans leer lees en skryf nie, waarvoor gaan jy dan nog Afrikaanse skrywers en joernaliste hê? Die hofaansoek sal môre voortgaan.